Goeiedag. Ek is Stian en vandag wil ek jou meer vertel oor die versorging van jou ramme. Ramme wat nie voldoen aan die vereistes vir suksesvolle spermproduksie en die nodige dekbehendigheid het nie, het waarskynlik die grootste enkele impak op swak reproduksieprestasies van die ooikudde. Dit is dus noodsaaklik dat alles moontlik gedoen moet word om te verseker dat ramme 100% reg moet wees. Hier is 'n paar riglyne om jou ramme gereed te kry. Bring ramme 2 tot 3 maande voor paring in goeie, fikse kondisie vir optimum testisontwikkeling en spermproduksie. Sperm neem plus minus 49 dae om volwassenheid te bereik en 'n verdere 14 tot 21 dae om deur die epididymis te beweeg. Daarom is goeie voedingstoestande vir minimum 70 dae noodsaaklik. Plus minus 20 miljoen sperme word per gram testisweefsel geproduseer. 125 tot 500 miljoen is nodig vir suksesvolle bevrugting. Toets ramme vir vrugbaarheid en dekbehendigheid. Ent laaste bloutong inenting of enige ander entstof wat 'n koortsreaksie veroorsaak 3 maande voor paring. Pas ramme se voeding 2 weke voor paring aan om soortgelyk te wees aan die van die ooie. Maak voorsiening vir een ram vir elke 33 ooie. Molatek skaapvetmeskonsentraat, lam en ooilek, bypass konsentraat en wolmeester konsentraat kan baie suksesvol aangewend word in die versorgingsproses van jou ramme. Kontak jou tegniese adviseur vir meer inligting.